Here, ons bid en sing met so beperkte woordeskat. En vanmôre kom ons en ons verklaar dat U regtig die Here van alles is. Ons wil U aanbid in die skoonheid en in die grootheid en in die wonder van U genade. En ons staan vanmôre met lippe wat te klein is om te kan beskryf na regte die grootheid van die God wat ons aanbid. Ons aanbid U vir U goedheid en U guns. Ons aanbid U vir U liefde wat elke dag in ons lewens is. Ons aanbid U dat U by ons is in ons moeilike tye en ons goeie tye. Ons aanbid U dat U ons nooit alleen los nie. Ons aanbid U vir die feit dat U ons verlosser is en die een wat vir ons sorg. Ons aanbid U vir U liefde wat onbeskryflik groot is. Vanmôre ontvang net ons aanbidding in Jesus naam. Amen. Baie dankie, jy kan die sitplek inneem. Ons tieners kan uitbeweeg saam met John as jy wil. Uitbeweeg, hy gaan nou saam met julle op julle vlak bedien. Baie welkom by ons vierde diens rondom wat genade nie sê nie. As jy die notas wil maak en volg, is dit vir jou beskikbaar op YouVersion, op jou Bybel, op jou foon. Ons is besig met die reeks wat genade nie sê nie, en vanmorgen gaan ons nou weer praat oor wat jy glo. Baie mense dink hulle kan glo wat hulle wil, solank as wat hulle opreg is. Maar ons het in hierdie reeks geleer dat grace without truth eventually ceases to be the gospel because it ceases to show to point us towards the truth, the way and the life. As die boodskap wat ek en jy verkondig van genade nie die volle waarheid insluit nie, dan hou dit op om ons na Jesus te verwys. En daarom is dit baie sensitief wat ons glo en wat ons preek en wat ons veral sê rondom die boodskap van genade, want ons vind dit dat van die mense wat genade preek, begin preek om hulle eie lewens te beskerm, en if we don't practice what we preach, we tend to preach what we practice, en dis 'n baie slegte plek om te land. Ons kan nie by 'n plek kom waar ons goed preek om ons persoonlike lewens te pas, en in die proses die hele boodskap van genade mis te loop nie. In die jare het baie van die goed teologie geword, wat glad nie deel is van die boodskap. Dit het teologie geword en mense het naderhand verward geraak, want hulle glo goed. Ons glo stellings wat mense maak, ons glo stellings wat mense op Facebook of op Twitter sit, op sosiale media sit, en dink, jesem, dit klink so mooi, maar baie keer is dit 'n halwe waarheid, en die halwe waarheid is 'n leuen, want dan maak het dat mense begin twyfel in die goedheid van God. En ons het in week 1 gepraat daaroor dat baie mense het die verwagting dat God wil jou gelukkig hê meer as alles. So met ander woorde, anything goes, solank as wat jy net kan happy wees. Solank as wat jy happy is, is God happy, en dis nie waar nie. God wil nie hê jy moet happy wees as jy skade aan jouself of aan verhoudings of aan sy woord of aan sy eer sal doen nie. God wil nie hê jy moet dan happy wees nie. Dan is daar die mite dat God gaan jou nie meer gee as wat jy kan hanteer nie. Dan quote mense, dan sê hulle, wel, die Here het my meer gegee as wat ek kan hanteer. Die hele Bybel. Is vol stories van mense wat nie goed kon hanteer nie. Dis juist hoekom ons God nodig het. Dis hoekom ons van God afhanklik moet lewe en meer en meer van hom afhanklik moet wees in ons persoonlike verhouding met God. En ons het geleer dat dit is die primêre ding wat God wil hê. God wil hê dat sy mense van hom afhanklik moet wees. Verlede week het ons gepraat oor jy kan doen wat jy wil, solank jy net nie skade doen, en ons het verstaan dat eintlik maak elke ding wat ons sê, elke ding wat ons doen, maak saak, want is deel van die boodskap. En ek en jy kan nie net leef soos ons wil nie, ons het 'n verantwoordelikheid en 'n verantwoordbaarheid teenoor mense rondom ons. Nou vanmôre gaan ons nou praat oor jy kan glo wat jy wil solank jy opreg is, en ons het vir jou 'n videoklip voorberei wat die hele storie mooi bymekaar sit. I think I'd be ignorant to say that Christianity is the only right religion. I don't know what the right religion is. It's just what I believe it is. I know different religions, you know, have their different belief systems, but I think at the end of the day, it all boils down to being one God, no matter what, over all of us, even though people put it in different, you know, terms and languages, et cetera, et cetera.
Some people just, they need religion, they need Jesus, and they need something to believe in. And my response would just be, good for you. I think there's religion's a double-edged sword. There's a lot of good and there's a lot of bad that can come out of it. And I'm not sure if it's from religion that the bad or the good comes out of it, or whether it's the people. La cristianidad es muy importante porque podemos aprender valores cristianos donde no podemos, donde descubrimos más acerca de nosotros. These days, I think too much religion is based around money, when money has nothing to do with God. What the hell does God need money for? The fundamentals of Christianity, like the values that are taught, are important, and they all serve positive purposes. Some people that I've met, it's just, I've had friends, and the minute they find out about me, or the minute that I do anything that doesn't follow their religion, they don't want anything to do with me. There are many ways as there are people in the world to God. Each person has their own path. My view on anyone who claims to have a monopoly on truth is that, you know, it's not, there's no one truth about anything. I think that a lot of religions say the same thing in different ways. I respect a lot of faiths, and I think that Christianity is a pillar that's influenced by the other great religions in the world. I think that a lot of it is intolerant, and I think a lot of the intolerant Christianity is used as a battering ram to try to either create or go back to something that doesn't exist anymore. I think that people tend to confuse the word religion with Christianity and what the Bible actually says. I think there's some wonderful teachings in Christianity and wonderful sayings. And I find that there are many, whether it's priests or whatever Christian religion, people who are really spiritual. But unfortunately, I find them the exception, not the rule. And I think, again, it becomes more enforcing a set of values rather than exploring truth with other people. It's trying to tell people what to believe rather than helping them find it. I think in our samelewing waar ons so geraak het, geleer dat alle godsdienste half gaan, en is daar 'n tyd in ons lewens waar ons regtig moet kyk na wat ons glo. En dit gaan nie net oor of jy opreg is nie, maar dit gaan oor wat is die waarheid. En dit is vanmôre die vraag wat ons moet beantwoord, is nie of jy opreg is in dit wat jy glo nie, maar is dit wat jy glo die waarheid, en is dit gekoppel aan God se woord en aan sy boodskap van genade? Want dit is nie so dat jy kan glo wat jy wil solank jy net opreg is nie. Dit is glad nie so dat jy net kan dink en glo wat jy wil en hoe jy wil nie. Dit is amper alsof mense kom by 'n plek waar dit 'n voelgoed teologie is. Jy weet, as dit jou goed laat voel, as dit daarom nou nie offensive is nie, as dit jou daarom nou nie tussen die oë tackle nie, kan jy maar glo wat jy wil. Meeste begrafnisse wat ek bykom is eintlik vir my die skerieste deel, want ek was nog nooit by 'n begrafnis van 'n slegte mens nie. En wanneer ons by begrafnisse is, dan sê mense altyd, hierdie ou is nou op 'n beter plek, en hy kyk af op jou. Nou, daar's tye van die dag wat ek nie wil hê iemand moet op my afkyk nie, so 2-3 keer 'n dag. Deesdae sê mense alle paie lei na God. Jy kry dit in die Christelike kerk, jy kry dit dat teoloë dit verkondig, dat alle paaie lei na God, alle godsdienste is dieselfde, alle godsdienste lei op een of ander manier, raak dit aan. En dan, 'n ding wat ek baie keer kry by 'n nuwe geslag mense is 'n basiese spiritualiteit. Jy weet, jy moet net iewers glo, iewers iets vashou, dan is dit reg. Dan die skerie deel vir my is dat van ons Christene gaan na allerhande mense toe wat jou allerhande nonsens vertel wat nie in die woord is nie, en ons glo dit. Ons gaan na gurus toe wat vir ons goed oor ons liggame sê of oor ons brein sê of oor, en dan ons aanvaar dit. Ons aanvaar dit baie keer as dis going en dis okay. Weet wat? Niemand gaan nêrens klaar as jy oor God praat. Het julle al gesien by rugby, almal wat deesdae 3 druk, as hulle klaar 3 gedruk het, ek weet nie wat wys hulle nie, maar dan sit dit, en niemand klaar daaroor nie, want party bewys nou dis na God toe, en ander, jy weet, slaan tente af en doen snaakse goed, en die ouens het snaakse maniere om erkenning aan 'n hoër gesag te gee, of aan 'n hoër mag te gee. As jy byvoorbeeld by die Oscars, waar hulle die toekennings gee, daai ou leef soos 'n
okay, kom ons sê nou nie, maar hulle leef woes. En dan kom hulle agter en dan as hulle nou die Oscar kry, dan sê hulle, just want to thank God, jy weet, en dan, who gave me the ability to do this, jy weet, so allemaal is okay as hulle hem na God toe wys. Maar weet wanneer gebeur het ding, wanneer jy na Jesus verwys. Die oomblik wanneer ek sê Jesus, dan is daar moeilikheid, dan is ek offensive. Dan plaak nou ander godsdienste, want ek kan praat oor God soveel soos ek wil, ek kan praat oor geestelike dinge soveel soos ek wil, ek kan praat oor hoër kragte, en dit is fyn, ek kan daar oor praat. Maar weet wat die waarheid is? Niemand kan die bestaan van Jesus ontken nie. Daar is te veel historiese materiaal en geskrywe in die Bybel en buiten die Bybel en binnen in die Roomse geskiedenis, want hulle was daai tyd aan die bewind gewees, wat bewys dat Jesus bestaan het en dat hy gesterf het en gekruisig is. En die grootste kritici erken sy bestaan. Weet wat, die ander ding is ook waar, mense hou van sy lering, hulle skiem sy lering oor help, die armes was cool gewees, jy weet, hulle dink, dit is great, en dan, hulle is bly dat hy gesê het, wees vrygewig, want dit is vir baie mense awesome, en dan vergifnis, ek meen, hallo, dit is die boodskap van Jesus, jy weet, en dit is okay dat hy dit gedoen het, maar dan kom jy by 'n plek waar jy moet verstaan dat glo is eintlik radikaal, glo is nie sommer net iets nie, jy moet regtig weet wat jy in glo, en Jesus kom, en hy maak 'n stelling wat die wêreld die mekaar gekrap het, en wat die godsdienst van sy tyd radikaal omver gegooi het, en gemaak het dat die mense om vervolg het, en hy sê, Jesus reageer, Jesus sê hierdie woorde in Johannes 14 vers 6, hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader behalwe deur my. Dit is 'n enorme skuif. Dit is 'n enorme skuif. Dit is wat ons godsdienst distansieer van alle ander godsdienste, want luister dan kom ons by 'n punt waar ons vir mekaar sê, daar is net een pad. Dis nie soos hierdie ouens op die video nie. Daar is net een pad na die Vader en dit is deur Jesus Christus. En is nodig dat ons dit weer sal vasmaak in ons harte, want ons leef in so 'n samelewing wat deur 'n vloei gaan, waar mense sê, ag, ons offend niemand en alles is okay, en ek sal maar neutraal bid. Ek is 'n tyd terug gevra om by 'n plek te bid, om 'n ding te open, maar hy het vir my gesê, ek mag glad nie die naam van Jesus gebruik nie, ek het nie gaan bid nie, ek is jammer, ek kan nie, want ek kan nie daai neutrale pad begin loop nie, ons kan nie. Daar is waarheid, en mooi goed in die wêreldse godsdienste daar is. Daar is van die godsdienste van die mooiste sê goed en goed wat jy kan op jou muur seker sit, maar dit is nie dieselfde nie, want dit gaan nie oor Christus Jesus nie, en ek en jy moet dit vir mekaar sê. Ons het nodig om by 'n plek te kom waar ons verstaan. Weet, as jy nou dink aan die verskillende godsdienste, en ek gaan vinnig net daarna verwys, boeddhisme het geen God nie, weet, dis een oppermag, en daar is nou nie regtig iets wat kan gebeur, en geen vergifnis wat by boeddhisme kan gebeur nie. Hindoeïsme is 'n onpersoonlike God. Ek het die geleentheid gehad om in 'n baie groot hindoe tempel te wees, dit was crazy, hulle aanbid omtrent alles, jy weet, en hulle offer aan alles, maar daar is geen vergifnis nie, dis karma, jy weet, hulle in die boeddhisme het moeilikheid, want jy kry instant karma op 'n tydkeer, jy weet, en jy het moeilikheid, en dan kry die moslems, hulle glo in Allah, en baie mense sê ons glo in dieselfde God, en is 'n persoonlike God vir hulle, nie sekondêre God nie, maar het gaan 100% oor jou werke, oor dit wat Mohammed geskryf het, en sy spreke, en as jy dit nie doen nie, kan jy dit nie kry nie, en as jy dit doen, gaan jy geredeem word, en so gaan het aan, en dan, New Age is baie keer met, jy weet, daar is net 'n hoër gesag, ons is net so 'n half uur in 'n waas, jy weet, daar is 'n hoër gesag, maar Christenskap met die boodskap van genade is gebaseer op God wat ons lief het, en jy moet jy verstaan. Dis nie hierdie storie van, weet jy wat, ons het God ontdek, en hy sê, nee, Christenskap is gebaseer op God wat ons in die eerste plek vir ons lief het, en wat sy seun gestuur het om in ons plek te kom sterf, en vir ons vergifnis van sonde gegee deur genade, dit is Christenskap. Jy sien, die ander ouens glo in karma, daai ding van, as jy iets nie doen, dan kry jy dit terug, en as jy 'n fout maak hier, dan slaan iets anders jou daar, jy weet, en party van ons glo in instant karma, en jy kry lekker as iemand anders tweede kom, maar dit sê nie, jy kan glo wat jy wil nie, dit gaan oor genade sê, ek glo in die offer van God, in Christus Jesus se bloed, wat vir my gevloei het, en vir my vergifnis en vryspraak gewerk het, en dis wat ons moet vasmaak, en dis iets wat weer vars en nuut in ons harte moet kom, en dis waarvan ons moet leef, so vandag gaan ons nou kyk, daar is net een, en dit is na Jesus, en ons gaan na Jesus se lewe kyk,
Ons gaan na Jesus se lewe kyk. Ons gaan nie kyk na die gedrag van Jesus se volgelinge nie, want van julle is kwaad vir die kerk oor die gedrag van Jesus se volgelinge. Nou as ek my moet kwaad raak vir die gedrag van Jesus se volgelinge, het ek hierdie week weer bedank. Want jy kry mense wat jou sleg sê. Ek het hierdie week weer 'n e-pos gehad dat ek dink, "Ag, jene tog, waar kom hierdie ou vandaan? Op watter planeet leef ons?" Jy weet. En hy weet goed van my, van my hart, hoe my hart werk, wat ek nie van my eie hart weet nie, jy weet. En sulke goed gebeur. Nee, so ons gaan nie na daai gedrag ding kyk nie, want ons wil baie keer Christendom koppel aan die gedrag van die mense om ons, so ons gaan dit glad nie doen nie. Ons gaan ook nie na die doen en late kyk van mense wat sê hulle volg Jesus nie, want as ons na die doen en late kyk, gaan jy vandag iemand kry wat jy in gedagte kry wat dit nie so goed doen nie, en dan gaan jy dink, wel Christendom werk nie vir my nie. Check daai ou, hy sê hy's 'n Christen. Dis nie wat ons doen nie. Ons gaan net na Jesus kyk. Is jy okay daarmee? Ons oorweeg net die waarhede rondom Jesus. Dis al. En as ons dit doen, dan kyk ons na Jesus se bediening van genade, want Jesus se bediening van genade lyk so 'n bietjie anders as wat ons het en wat as wat die kerk vandag geword het. As ons na sy bediening van genade kyk, Markus 2 vers 16 sê, toe sommige van die skrifkenners, dis nou die ouens van die tyd, die godsdienst van sy tyd, uit die geleerdere van die fariseërs sien dat hy saam met sulke berugte sondaars en tollenaars eet, het hulle vir sy disippels gesê, hoe kan julle leermeester met sulke immorele karakters eet? Dis wat Jesus kom doen het. Jesus het tyd gespandeer by sondaars. Hy het met immorele karakters gegaan. En onmiddellik daar is hierdie ding wat ons baie keer in die kerk ook kry van ons en hulle. En dis die ding wat nie in genade inpas nie, want in genade is daar nie die ding van ons en hulle nie. En toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, gesonde mense het nie dokter nodig nie, maar die siekes wel. Ek het gekom om sondaars na die koninkryk te nooi, nie mense wat dink dat hulle alreeds goed genoeg is nie. Jy sien, genade sê vir ons dat Jesus het gekom vir ons, wat dit nie reg kry nie. Genade het gekom en gesê, weet jy wat, ek gaan tyd spandeer met die ouens wat dit nie heeltemal maak of wat dink hulle maak het of wat klaar 'n plan het hoe hulle dit maak nie. En dieselfde storie in Matteus het ek gelees in die message en dit het my in my hart gegryp. When the Pharisees saw him keeping this kind, hoor nou, daai tipe, this kind of company, they had a fit. Klink soos my e-pos hierdie week. And lit into Jesus' followers. What kind of example is this from your teacher acting cozy with the crooks and the riffraff? Jy sien, die ding van ons en hulle, dit gebeur, die pers by dit uit in die kerk. Hulle sal oor issues in die kerk praat en dan by die pers dit uit en ons val daarvoor en ons sal amen sê op die pers. Terwyl in die Bybel en in Jesus se boodskap van genade vind ons glad nie die ons en hulle nie. Ons vind nie die goeies en die sondaars nie. Inteendeel, ons vind gebroke mense in die boodskap van genade. Ons vind waar Jesus uitreik na mense met hulle tyd spandeer. Jesus, overhearing, shot back. Who needs a doctor, the healthy or the sick? Jy moet vanmôre verstaan dat in die gracia is die boodskap van genade so, dat ons maak nie ons en hulle nie. Ons praat nie van 'n groep mense, ons plaas nie mense met 'n label in 'n sekere groep nie. Ons praat van ons mense, as mense wat deur God ontmoet kan word. En dit maak nie saak waar jy op jou journey is nie. Jy is deel van God se plan van genade. Dis wat ons aan vashou. Hy sê, go figure out what the scripture means in vers 13. I'm after mercy, not religion. I'm after here to invite outsiders, not coddle insiders. En dis 'n terrein waar ek tereg aangevat kan word en jy kan my aanvat. Jy sien in die kerk is daar verskillende bedieninge en daar's een bediening, 'n herder wat na sy skape omsien en ek is nie 'n herder nie. God het my geroep en ek is in my hart 'n apostel wat gaan vir die mense wat buite is. En ons sal sekerlik iewers ter wille van die mense wat 'n herder nodig het, iewers ene op 'n stadium in die jare wat kom, dalk kan beroep, maar my hart, my passie is, ek kan nie by 'n ou sit wat die Here klaar dien nie. Ek soek mense wat die Here nie dien nie. Ek soek die stikkende mense. Dis wie God my gemaak het. So as jy my wil judge, praat met die Here. OK. Maar dis waarvoor ek hier is. Ons is hier vir die mense en God se genade is hier vir mense wat wie ander kerke hulle rug draai. So met ander woorde, ons kan elemente in hulle terme innooi in ons kerk in en almal is hier welkom en ons sal nie 'n oog knip en vir mense sê, weet jy wat, mense soos jy sit eenkant of mense soos jy mag nie hier wees. Ons is hier vir mense wat nie deur godsdienst aanvaar word en uitgesmy word.
Want weet jy wat? Alle mense kan Jesus lief hê. Kan ek dit weer sê? Alle mense kan Jesus lief hê. Nou kom ons en ons sit 'n judgment op en sê, daar's sekere mense wat nie Jesus kan lief hê nie. Jesus het 'n enorme bediening gehad. Hy het regtig stil gestaan by die mense vir wie daar nie omgegee was nie. Hy het blindes se oë oopgemaak. Hy het siekes gesond gemaak. Hy het empatie gehad met mense wat swaar kry en moedeloos is. Weet jy wat's amazing van sy bediening? Jesus het aan melaatses gevat. Jy kan nie aan 'n melaatse vat nie as jy onrein. Jesus het aan melaatses gevat. Daai mense wat buite die dorp moes bly, wat buite die dorp moes wees, het Jesus aangevat en hy tyd met hulle gespandeer en hy was nie bang om saam met hulle gesien te word nie. Daar's 'n ander nice ding, Jesus het water in wyn verander, jy weet. Hy het dooies opgewek. Jesus het dooies opgewek. Hy het op water geloop. Weet jy wat, die mense wat Jesus vervolg het, kon niks oor sy hart sê nie. Hulle kon niks daaroor sê nie. Al wat hulle wou gehad het is, hy moet net nie sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe nie. Want solank as wat hy hierdie goed doen, het hy bewys, hy is die weg en die waarheid en die lewe. So al wat hulle wou gehad het is, dit is niks sleg nie, hy kan sê. Maar hy moet net nie siekes gesond maak, hy moet net nie by die sondaars wees. Hulle wou dit net stop ten alle koste. Maar hier is die waarheid. Binne in Jesus se bediening van genade is daar mense van ons wat hier is, wat 'n wonderwerk is van Jesus se bediening. Hier's van ons wat regtig 'n wonderwerk is. My eie storie in my eie lewe waar ek 'n privaat lewe begin voer het. Ek was die laaste van 8 kinders. Nie 'n laatlam nie, my ma het nie geweet hoe om op te hou nie, maar ek het gearriveer. En my broers en susters is baie ouer en groter as ek en ek het my eie lewe gehad en ek het tussen my eie vriendekring geleef en gebly en vir my en hoe God net bly uitreik het na my en my ontdek het en my en liefde aan my gewys het en selfs daarna toe ek die Here begin dien het en selfs daarna toe ek vir die Here begin werk het wanneer ek foute gemaak het myself bloed nie eens geval het is net hierdie amazing stuk storie waar God elke keer my kom oprig het en my opgetel het en gesê het ek is nog nie klaar met jou nie. Hier sit van julle hier. Hierdie week het ek 'n amazing storie weer gehoor en ek sal later dit met julle deel as ek toestemming kan kry om dit met julle te kan deel van mense wat hier sit en sê weet jy wat, ek het hierdie hele ding van genade nie verstaan nie en vir maande en jare sit ek hier en skielik drop 'n pennie in my hart en daar begin dinge in my lewe gebeur. En een ding wat julle moet verstaan is dat genade het nie van Dani 'n verbeterde weergawe van die ou Dani gemaak nie. Genade het my nuut gemaak. En genade maak jou nuut elke môre. So, en daar's iets wat ons moet verstaan binne in hierdie bediening van genade. En dan kyk ons na Jesus se dood en sy opstanding. Dis genade. Jy moet verstaan dat as ons kyk na die dood van Jesus en sy opstanding, dan die Skepper wat hemel en aarde gemaak het, word aan 'n kruis vasgenaal, want Johannes sê in die begin was die woord en die woord was God en die woord was by God en niks het ontstaan behalwe deur die woord nie. So Jesus was by die skepping betrokke geweest. Almagtig, hy spreek 'n woord en die hemel en aarde is daar en hier kom hy en hy kom sterf in my en jou plek en terwyl hy sonder sonde, 2 Korintiërs 5:20 sê hy wat geen sonde gehad het nie, was sonde vir ons gemaak gewees sodat ons kan word die geregtigheid van God in Christus Jesus. Hier is hy. Hy het nie sonde gedoen nie, né? En hy word aan 'n kruis vasgenaal. En die ouens spoeg hom en die ouens skree op hom en vloek hom. En weet wat maak hy? Dis waar hierdie boodskap gebore is. Hy kyk hulle so en dan sê hy nie julle en ons nie. Hy sê Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen. Kruis. Jy sien hierdie hele ding wat ons nie verstaan van lief hê nie. Hy kom en hy roep uit, dit is volbring. Weet julle wat beteken volbring? Tetelestai. Dit is volbring. Die prys is ten volle betaal vir al ons sonde van gister, vandag en tot in alle ewigheid. Beteken dit ons kan leef soos ons wil? Nee, dis nie wat ons sê nie. Ons sê dit bring ons juis in die oseaan van genade in en binne in die oseaan van genade sal genade ons lewens raak en sal ons verander word en sal ons meer en meer soos hy word. Maar dit bring ons op 'n plek waar genade met ons kan deel. Want jy kan nie by genade uitkom as jy die hele tyd in sonde bewus is nie. Jy moet van sy liefde begin bewus word. Hier is 'n stuk agtergrond.
Toe Jesus se tyd was op aarde, was die Romeine aan bewind geweest. Dit was die magtigste volk geweest. Hulle het reg oor Europa en tot in Indië, hulle het oralster was die Romeine aan bewind geweest en hulle het 'n sterk mag gehad. En in Jesus se tyd in besonder was hulle in bewind geweest en alles wat teen hulle lyn gegaan het, alles wat moontlik vir hulle moeilikheid kon maak, het sou hulle uitwis en dis hoekom hulle ook bereid was om Jesus te laat kruisig. Julle moet verstaan, dit was so intens geweest op daai stadium. Gaan lees in die geskiedskrifte, daar was 'n stadium waar daar meer as 2000 mense op een dag gekruisig was. Ek dink dit is 18 kilometer was die pad gewees waar al die mense gekruisig was. Dis hoe intens dit daai tyd gegaan het oor die boodskap van Jesus wat gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Sy koningskap het die Romeine bedreig. Hulle het mense doodgemaak en hier kom 12 oudjies. En hulle weet ons lewens is in gevaar. En hulle preek die evangelie van genade. Jy moet verstaan, Jesus is 40 dae terug gekruisig en op die dag van Pinkster kom Petrus en hy preek hierdie radikale boodskap. Hy sê, julle, hoor nou hoe kwaad is hy. Hy sê, julle het die bron van lewe doodgemaak, maar God het hom uit die dood uit opgewek. Petrus, hulle was ooggetuies, die disippels was ooggetuies. Weet jy wat, hoekom sou 'n disippel sterf vir sy geloof? Omdat hy iets beleef het, omdat hy iets verstaan het van God se hart, van God se genade. Dit was so radikaal in Petrus se lewe dat hy eintlik met hierdie uitspraak het hy so vas geglo en so groot uitspraak gemaak dat hy vir die wêreld gesê het ek staan en val by die boodskap wat ek verkondig. Dis Jesus en hom as gekruisigde. Is dit? Dis so intens in sy hart vas en dis wat ek jou wil vra, hoe intens is dit in jou hart vas vandag? Dis so intens in Petrus se hart vas geweest dat Jesus die weg is, dat Jesus die een is wat in ons plek gesterf het, dat toe hulle hom gekruisig het, sê die geskiedskrifte, was hy en sy gesin gekruisig, het hy gevra dat hulle hom nie soos Jesus moet kruisig nie, maar onderste bo, want hy is nie waardig om soos Jesus te sterf. Dan kom ons en ons raak mediocre in ons geloof en ons maak allerhande stories oor wat ons kan glo. Jy sien die dood en die opstanding van Jesus moet vir jou weer opnuut die grootste werklikheid word, want dit is die boodskap van genade. Dis die geboorteplek van genade, die feit dat hy vir ons gesterf het en opgestaan het en vir ons 'n ewige vergifnis en verhouding bewerk het. Dan kyk ons na die boodskap van genade. Luister wat sê die Bybel oor die boodskap van genade in Romeine 3 vers 22. Hy sê God spreek ons vry wanneer ons op Jesus vertrou om ons sonde weg te neem. Wanneer spreek God ons vry? Wanneer ons op Jesus vertrou om ons sonde weg te neem. Hy sê ons kan almal hierdie vryspraak ontvang. Maak nie saak wie ons is of wat ons gedoen het nie. Met ander woorde, vanmôre is die boodskap van genade juist dit. Dit maak nie saak wie jy is nie. Dit maak nie saak of mense 'n label op jou kop sit en sê, weet jy wat, jy volhard nou lank genoeg in sonde. Ek wil weet waar daai teoloog vandaan kom om 'n lyn binne in God se genade te trek en te sê, weet jy wat, ek gaan jou nou uit die kerk uitgooi, want jy volhard te lank in sonde. Ek vind nie daai voorskrif nie. Ek vind dit nie binne in die evangelie van genade nie, en God spreek ons vry, wanneer ons op Jesus vertrou om ons sonde weg te neem, dan sê ons kan almal hierdie vryspraak ontvang, en almal beteken almal. En daarom in hierdie gemeente gee ek nie om as iemand vir my sê ek is die padbuister om alle mense hier toe te laat nie. Want in hierdie gemeente sal ons die boodskap van genade verkondig vir alle mense. Weet julle wie sal ons vra om die gemeente te verlaat? Mense wat mense label en judge. Dis 'n goeie plek om amen te sê en dis hoe ek lyk as ek iemand waarsku. Hy sê ons het immers almal gesondig. Luister mooi, ons het immers almal gesondig. Ons almal het God beroof van eer wat hom toekom. Maar nou spreek God ons in ons sy onverdiende goedheid, in sy genade, ons vry op grond van die verlossing wat Jesus vir ons verkry het en dit sonder enige verdienste van ons kant af. Dis amazing grace. Al die ander godsdienste moet jy offer en jy moet dinge doen en jy moet dinge reg kry. Hier kom God, hy sê nee, binne in my genade kom ek en ek raak jou lewe op so 'n manier aan dat jy kan word wie jy moet wees en ek en jy het verlede week geleer ons begin oefen om te word wie ons klaar is.
Dit maak nie saak wie jy is of wat jy gedoen het nie. Dit maak nie saak hoe lank jy al sukkel met 'n ding nie. Luister, daar was genade vir 'n moordenaar aan die kruis gewees. Daar's genade vir jou. Daar's genade vir ons elkeen. En is genade plus, is genade is Jesus en plus niks. Dis nie genade plus Jesus plus nog 7 ander dingetjies wat ons moet regkry en doen nie, want dan word dit werk en dan raak dit religion en dan mis ons wat God in ons lewens wil regkry, wil hê dat ons op 'n plek moet kom waar ons van hom afhanklik sal wees vir elke tree, vir elke asem. In Christus word jy deur sy genade vrygespreek. Hy ontmoet jou daar en hy begin met jou te journey en hy stap hierdie journey eintlik met jou saam. Hy sê in sy woord, ek sal jou nie begewe nie, ek sal jou nie verlaat nie. Hy sê ek laat vaar nie die werke van my hande nie en hy sê ek sal dit wat ek in jou lewe begin het klaarmaak. So hierdie is goeie nuus vandag. Die boodskap van genade sê vir ons een ding. Hy sê dit gaan nie oor godsdienst nie, want godsdienst gaan oor ons. Jy sien, godsdienst gaan oor ons, wat ek reg kry en hoe ek dit reg kry en hoeveel keer ek dit reg kry. Want as ek dit reg kry, dan is ek onafhanklik van God, that's religion. En wanneer ek onafhanklik van God is, gee ek myself ook die reg om ander mense te judge. Dan sê ek, daai Christen en daai, weet wat, dit maak, ek kan myself nie meet aan ander Christen nie, ek kan nie God meet aan wat ander mense doen nie. My verhouding is tussen my en God. Genade gaan oor alles wat Christus en oor Christus vir ons gedoen het. Dis waaroor genade gaan. So eintlik, wanneer ons hierdie ding weer reg verstaan, moet dit 'n o in ons harte wakker maak, waar ons elke dag in verwondering staan en sing, this is amazing grace. Elke dag moet dit hierdie lied in ons harte wees. Iewers het, moet ons verstaan, elke dag, dis vars genade, dis genade wat my gebring het tot waar ek nou is, dis genade wat my lewe verander. Jy sien, by ander godsdienste gaan dit oor wat is jou commitment daaraan, by genade gaan dit oor God se commitment aan jou en sy liefde vir jou. Jesus het gekom om ons God se liefde te openbaar, om God se liefde aan ons te wys, om vir ons te wys dat daar is 'n pad. En weet jy wat, omdat God my lief het, verander my hele lewe, omdat God my lief het, is ek op 'n plek waar ek kan weet ek gaan dit maak. Dis nie hierdie ding van, genadige, as ek hierdie ding nie reg kry nie, gaan ek dit nie maak nie, of dan gaan ek by die hel draai, of, nee, dis oor God my liefheid, oor God my liefheid, gaan ek dit maak. Omdat God my liefheid, gaan ek wen, omdat God my liefheid, gaan ek my ore begin oopmaak, en hoor op watter terreine hy met my praat. Omdat God my liefheid, kan ek dinge in my lewe ervaar, en kan ek ja sê vir sy genade, en kan al verandering in my lewe plaasvind. En jy moet een ding verstaan, ons het 'n beperkte bron of 'n beperkte begrip van liefde. Party mense het jou voorwaardelik lief, as jy doen wat hulle sê is hulle lief vir jou. God is nie in ons konteks van liefde nie, God is liefde. Dis amazing. As jy dit vir môre kan verstaan, gaan jou lewe nooit weer dieselfde wees nie, want dit is oor wie hy is, dit is wie God is. God is liefde, en omdat hy ons lief het, kan ons sy liefde en sy nabyheid in ons lewens beleef. Dis one way. God is liefde. Dis one way, dis een ding, dis een rigting. Hy het jou lief, hy het jou lief, hy het jou lief, hy het jou lief, en hy het uitgereik na jou, en hy staan met sy arms uitgereik na jou, en hy reik uit met genade na jou, en dis hoekom daai lied altyd in my hart sal bly, amazing grace, how sweet the sound. En dis weer iets wat in ons harte moet vaskom, en ons moet glo dat ons God en sy genade nodig het. Daar's net een ding wat jy kan glo, en dit is dat Jesus Christus het in jou plek gesterf, en godsdienst is doen. Godsdienst is ek doen 'n klomp goed en ek kry 'n klomp goed reg, en ek doen 'n klomp goed en ek kry dit nie reg nie. Waar ek en jy binne in verhouding met God staan, en dit is klaar gedoen, klaar afgehandel, hy het uitgeroep, dit is volbring, die prys is klaar betaal, so ek en jy kan vandag, ek en jy het elkeen die potensiaal om in 'n lewende verhouding met God te staan, en ons het die potensiaal om te groei en vry te wees. En dan kry jy mense wat sê, dis is te goed om waar te wees, dan sê ek, jy is presies reg, that's why it's called amazing grace.
God word mens en hy kom sterf in jou en my plek sodat ons sy kinders kan wees. Nou moet jy vanmôre jou eie naam daarin sit. Dis die liefde van God is dat ek kan vanmôre onomwonde verklaar. Ek, Daniel Lodder, is 'n seun van God. En jy kan jou naam insit. Okay, die dogtertjies moet net onthou jy's 'n dogter, nie 'n seentjie nou nie. Okay, dan. Maar jy kan dit vanmôre sê. Jy kan vanmôre sê ek behoort aan die Here, ek is sy kind en ek is sy kind gekoop deur die bloed van Jesus Christus. Dis wat ons glo. Dis waarop ons bou. En dis waar die boodskap van genade eindig. Ons kan nie 'n ander storie van genade maak nie. Ons kan nie 'n ander storie maak en dinge inpas wat nie in die Bybel staan om ons beter te laat voel nie. Dis die boodskap waarop ek en jy vertrou. Luister wat sê Johannes en hiermee gaan ek afsluit. Johannes 1 Johannes 4 vers 15. Hy sê almal wat openlik erken dat Jesus die seun van God is. Hoor nou. God handhaaf egte verhouding met hulle en hulle met God. Met ander woorde, vanmôre is dit nou nie afhanklik van hoe goed jy dit reg kry nie. Dit hang af as jy vanmôre bely dat Jesus die seun van God is, dat hy in jou plek gesterf het, dat hy vir jou die prys betaal het. Dan kom God en hy sê, ek handhaaf 'n hegte verhouding met jou. Nee, maar ek voel nie so nie. Dit gaan nie oor jy voel nie, dit gaan oor wat jy glo. En ek en jy moet begin glo dat binne in die boodskap van genade handhaaf God 'n hegte verhouding met ons. Hy koot nie op jou nie. Hy draai nie op jou uit nie. Hy loop entyd saam met jou. Jesus, jy struikel, jy val, jy sukkel. Jy hoor nog nie eers God se stem op terreine in jou lewe nie, want jy het soveel pyn op daai terrein. God het grace met jou. Hy gaan entyd met jou loop en ek is nie daar om jou lyntjie van genade vas te trek. Hy sê ons leef uit die wete, hierdie is 'n oortuiging, hy sê ons leef uit die wete en is absoluut oortuig daarvan dat God ons lief het. God is liefde en self en almal wat uit die liefde leef, leef in 'n hegte verhouding met God en God met hulle. God is connected aan jou. Dis die amazing ding wat jy vanmôre moet hoor. God is connected aan jou. Hy sê vir jou, luister man, ek is nader as wat jy dink ek is. Jy dink jy moet deur 'n proses gaan. Jy dink jy moet soek. Jy dink jy moet achieve. Jy moet 'n klomp goed regkry om by God uit te kom. Hy sê nee, nee. Die oomblik toe jy sê Jesus, kom in my lewe in, het ek myself aan jou verbind. En ek gaan die journey met jou klaarmaak en al struikel jy, gaan ek jou optel en ek gaan saam met jou loop en al sukkel jy. Al voel jy so ver van my vandag as ek connected aan jou en ek is by jou. Jy sien, hierdie boodskap van genade is God wat eie handig, die verhouding tussen ons en hom herstel het en vrede in ons lewens ingebring het. En dis wat ons glo. Dis al wat ons kan glo. En is tyd dat ons dit weer vir mekaar sê en dit sal vasmaak in ons harte. Dis al wat ons glo. Jesus se woorde sê, go figure it out what the scripture means. I'm after mercy, not religion. I'm here to invite the outsiders, not coddle the insiders. Luister, dank God vir daai genade dat hy bereid was om na my toe uit te reik. Want ek is nie 'n insider. En hier's van julle wat ook nie insiders is nie. En hy het genoeg genade vir jou. En hy wil met jou connected leef. Ek wil vra dat almal hulle oë sal sluit vir 'n oomblik en net met God sal connect en in jou hart sal kyk, wat glo jy op hierdie oomblik? Kyk wat is in jou hart, wat glo jy op hierdie oomblik? Wat is die grootste werklikheid en die grootste realiteit in jou lewe? Ek wil jou help en jy kan hardop agter my dit aanbid of jy kan dit in jou gedagtes bid as jy ongemaklik is, maar kom ons bid 'n geloofsbelydenis dan nou. En jy is welkom om agter my aan te bid. Hemelse Vader, dankie vir u liefde. Dankie vir u genade. En dankie dat u my raak gesien het. Dankie dat u 'n prys vir my betaal het. En in genade my vrygekoop het. Dankie dat ek u kind kan wees en dat u aan my verbind is. En in hierdie verbintenis verklaar ek vandag dat ek op u vertrou
as my redder en my verlosser. As die een wat dit gaan klaarmaak in en deur my. Ek dank U nou vir U liefde en ek dank U nou vir U genade. In Jesus naam. Amen.